Goedemorgen allemaal, baie welkom bij ons eredienst hier. Een troostgeleentheid en een geleentheid van herinnering. En ons bid regtig dat dit voor elkeen opbouwend sal wees en een geleentheid gee om af te sluiten, na te denken en ook die Here se troost te kan ervaar. Ons gaan eerst luister na een lied wat die familie versoek het van Nicholas Lau. En ons doen het terwijl ons so rustig blijft zitten, en daarna gaan ek vir ons verder met die verrigtinge.
Voordat ons verder gaan, kom ons sit net so, dan bid ons saam. Ons hemelse Vader, ons is hier saam in u teenwoordigheid om deur u getroos te wees. En ons weet van geen ander plek waar ons dit kan kry nie, Here. En terwyl ons dit ook van u vra, wil ons ook vir u dankie sê. Dankie dat u vir Tannie Cecile vir so lank vir ons gegee het. Vir haar familie, vir haar vriende. En dankie vir die tye wat ons saam kon geniet. Wat sy in soveel mense se lewens 'n rol gespeel het. Dankie dat u haar vasgehou het. Ook in moeilike tye, swaar tye, ook in goeie tye. En Vader, ons vra nou dat u deur die woord en deur die gees ook in ons sal werk. As ons luister na wat u vir ons sê. Ons is elkeen ook hier vandag met ons eie hartseer, met ons eie vrae, met ons eie pyne, met ons eie swakheid. Praat met ons, wys vir ons wie u is, hoe u is. Waarom daar lewe en genade by u is. So baie dat dit sal troos gee ook vir ons harte. Dit bid ons in Jesus se naam. Amen. Ons gaan nou saam sing lied 163. Dis in die blaadjie wat uitgedeel was. Ek dink dit gaan ook op die bord wees. Soos 'n wildsbok, hierdie lied sing juis van ons verlange na die Here, hoe nodig ons om het. Om ook vir ons te troos en ons dors te les, ook in ons hartseer. Ons gaan het sing terwyl ons staan, en daarna kan jy weer jou plek inneem. Sit gerus. Wat noem mense geleentheid soos hierdie? Party mense sê 'n oorwinningsdiens, ander sê 'n begrafnisdiens, ander sê 'n troosdiens. Maar dis 'n kans vir ons om saam te kom, mekaar te ondersteun en ook om afskeid te neem. Op 'n manier van iemand vir wie ons lief was en iemand wat in ons lewens 'n rol gespeel het. Vandag doen ons dit ook oor die lewe van Tannie Cecile. En al was sy baie siek hier op die einde en het die dokters gesê ons moet weet die tyd is min, maak dit nie die hartseer en die verlies minder nie. Al is dit iets wat ons geweet het kom. Nou haar lewe op die einde en eintlik reg deur haar lewe, dwing ons vandag om te besef hoe kwesbaar ons almal is, hoe swak ons is. Ons elkeen se stryd lyk dalk 'n bietjie anders as haar stryd, wat sy gehad het in haar lewe en ook met haar gesondheid later. Maar ons het elkeen 'n stryd. Ergens stry ons ook elkeen met ons swakheid. En ergens gaan ons ook elkeen by die einde van ons pad kom. Daarom luister ons vandag saam na Jesaja 42, waar die Here met ons praat oor ons swakheid, oor ons stryd. Maar beter nog, hy praat met ons oor homself, oor sy genade. Kom ons lees dit saam, Jesaja 42, vanaf vers 1 tot 7.
Hier is my dienaar. Ek stel hom aan. Ek het hom uitverkies. Hy geniet my guns. Ek laat my gees op hom kom. Hy sal my wil aan die nasies bekend maak. Hy sal nie roep nie. Hy sal nie hard skree nie. Hy sal nie sy stem op straat laat hoor nie. 'N geknakte riet sal hy nie afbreek nie. 'N lampet wat dof brand sal hy nie uitdoof nie. Hy sal my wil bekend maak soos dit is. Self sal hy ook nie uitgedoof of geknak word nie, totdat hy my wil op aarde gevestig het. Die eilande wag op wat hy hulle sal leer. So sê God, die Here. Hy wat die hemelkoepel geskep het en dit oopgespan het. Hy wat die aarde gevorm het en alles wat dit oplewer. Hy wat aan al die mense op aarde die asem gee, die lewe aan alles wat op die aarde beweeg. Ek is die Here. Omdat ek getrou is aan my verbond, het ek jou geroep. Ek hou jou vas. Ek beskerm jou en ek maak jou my verbond met my volk, my lig vir die nasies. Jy sal blindes laat sien. Jy sal gevangenes uit die tronk bevry. Wie in die donkerte van gevangenes sit, sal jy laat uitkom. Die mense vir wie hierdie woorde heel eerste geskryf was, is omtrent so 700 jaar voor Christus gewees. En hulle was maar baie soos ons vandag. Hulle was gedruk deur die lewe, gedruk ook deur die gevolge van hulle eie sonde, gedruk deur die swakheid wat hulle in hulle self gesien het. En met hierdie woorde kom gee God daarom vir ons in ons menswees troos. Hy kom praat met ons waar ons gedruk is. Maar waaroor praat hy? Hy praat oor Jesus, die dienaar wat hy sal stuur, vir hulle, een wat nog sal kom, vir ons een wat gekom het. Maar hy praat ook oor die mense vir wie hy hierdie dienaar stuur. En later, wat hierdie dienaar vir hierdie mense doen. En as ons nou so saam daarna kyk vandag, is dit die plek waaruit ons troos kom. Vandag, as ons dink oor Tannie Cecile, maar ook oor ons elkeen sy eie swakheid en die pad vir ons. Die gedeelte begin om te praat oor hierdie dienaar. God sê hy sal 'n baie spesiale iemand stuur om baie spesiale werk namens hom te kom doen. En hierdie iemand is uitgesoek en toegerus met God se eie gees. Hy sal weer nuwe rigting gee vir mense wat in hulle eie kennis verdwaal het. Hy sal vir mense wat nie meer weet waar om te begin nie, wys wat wil God nou weer werklik hê. En hy sal nie kom soos 'n kwaai baas en skree en dreig en dwing nie. Nee, hy sal saggies werk met ons mense. Hier leer ons baie van God en dinge wat vir hom waardevol is. Ons leer dat God self 'n genadeplan gemaak het. En ons leer dat God 'n plan maak vir mense wat hy weet swak is. En hy stel belang om sy dienaar, sy seun te gee, sodat hy soos met 'n flits sal skyn in mense se lewens. Ja, hy skyn op ons swakheid, maar hy wys ook vir ons die pad. Ook in 'n oomblik soos vandag. Wat beteken dit as ons hierdie gedeelte lees? Ons weet God is volmaak, ons weet God is heilig, en op 'n manier is ons bang en skrikkerig daarvoor, want ons weet ons is nie. Maar as ons hierdie gedeelte lees, dan kom ons agter God is baie meer vol geduld en genade as wat ons sal dink. Ook vir daai dinge wat ons wil wegsteek, daai dinge waar ons swak voel, die stikkend en die seer van ons lewe. Een van die swaarste dinge is om ons swakheid te ontdek in mense om ons. Ja, mense is soms teleergesteld in jou kinders, jy is teleergesteld in jou ouers, jy is teleergesteld in jou vriende. Almal is swak. Jy is selfs soms teleergesteld in jouself. Ons ontdek hierdie swakheid. En dis wat die gedeelte ook vir ons wys. Dit wys nie net vir ons God en sy genade nie, maar dit wys vir ons onsself as mense. In 'n spieël eintlik.
twee stelle beelde word gebruik, zodat ons onszelf kan zien voor hier die volmaakte, wonderlijke, maar genadige God. Eerste word ons beskryf as een geknakte of een dowwe lampet. Nou, ek weet, ons wil graag sterk en braaf lyk vir die wereld, en ons maak ons rug stuif, en ons gaan ons stempel afdruk, niemand gaan met ons mors nie. Maar eintlik, weet God, ek en jy, Tannie Cecile, een geknakte riet, een dowwe lampet. Een eenvoudige riet was daar die tyd eintlik baie kostbaar gewees. Dit was baie lig en relatief sterk. Dit was een gesochte bouwmateriaal, handig om een huis een dak te maak wat lig moet wees, of om skepe te maak, vir pijle, vir oorlog. Dit was eintlik een stukkie fyn technologie vir hulle. Maar die oomblik wat die riet eers geknak het, is het mos nutteloos. Dis swak. Dalk het jy al met die riet geloop en speel, en die oomblik wanneer hy knak, wat doen jy? Jy val hy geknakte stukkie en jy karring om so, dat hy loskom nie. Jy smyt om weg. Dis ons as mense in God se oë. Dis Tannie Cecile, dis ek en jy. Maar wat doen God met hierdie geknakte riet? Ons lees ook van die dowwe lampet wat daar is. Die olie wat hulle daai tyd gebruik het was so 'n ou klein bakkie met waarna olie was en dan het hulle nou 'n toukie of 'n stukkie materiaal of iets daarin laat lê wat so half uitgehang het wat dan nou die olie opsuig en dan het hulle dit gebrand as 'n lampie. En ons almal weet as jy 'n kers brand en die was raak op of die olie raak op dan aan die einde brand dan net so 'n klein kolletjie vlam op die punt van daai lont. En dit vat omtrent net hard asemhaal en dan is daai laaste vlammetjie uit. 'N dowwe lampet. Hoe braaf jy ook al dink jy is, hoe sterk jy ook al dink jy is. En nie op aarde vergelyk ons onsself met mekaar, ek dink ek sterker as jy, en ek dink, ach nee wat, ek is nie so sterk soos hy of sy nie. Van God se kant af, almal 'n dowwe lampet. In die tweede stel beelde wat hier later gebruik word, staan daar, dat hy gaan kom en hy gaan gevangenes vrylaat, hy gaan blindes laat sien. Wat beteken dit? Dit beteken dat ons is op 'n manier blind. Blind omdat ons nie onsself genoeg deur hierdie lewe kan help nie. Gevange, toegesluit in 'n hok, in 'n tronk, dalk van skuld, dalk van skaamte, waaruit jy nie self kan kom nie. Dis wat ons gedwing is om raak te sien vandag. Vandag is 'n Vrydag. Die mense daar buite in die dorp gaan aan met hulle lewe. Hulle dink hulle. Maar ons het 'n oomblikie om stil te staan, om agter te kom. Ons kan nie wegkyk van ons swakheid nie. Ons knak almal. Soos daai riet, ons vlammetjie brand dof en gaan gou uit. Ons is blind. Ons is toegesluit. Ons kan nie self ontsnap nie. En ons moet hierdie oomblik vat om te doen, wat maak ons hiermee? Wat maak jy daarmee? Wat het Tannie Cecile gemaak? Jy sien troos en hoop vou vir ons oop. As ons kyk, wat doen hierdie gestuurde dienaar vir hierdie geknakte, dowwe, blinde, toegesluite mense? Ons verwag dalk dat God daai riet sal vat en daai stuk afbreek en sê, nee wat, ek so sterk stuk riet, hierdie swakheid breek ek net. Maar hy doen dit nie. Hy het dit nie gedoen nie. Hy doen dit eerder met sy seun. Vers 4 sê, self sal hy ook nie, dis nou die dienaar, uitgedoof en geknak word nie, totdat hy my wil op aarde gevestig het. En dan wanneer hy sy wil op aarde gevestig het, wanneer Jesus daar in die kruis hang en die offer gebring het, dan knak die Vader sy seun af en blaas sy liggie uit. Jesus is met sy dood aan die kruis uitgedoof, geknak.
Hoekom? Want God soek 'n sterk riet, hy soek 'n helder liggie om te heilig en hy is volmaak, maar niemand van ons is dit nie. En iemand moet instaan. En hy het self die plan gemaak om sy dienaar te stuur om in te staan. En in plaas van my, in plaas van jou, in plaas van Tannie Cecile, breek hy ons nie af en blaas ons uit nie. Hy doen dit met Jesus, sodat dit nie met ons gebeur nie. Dit, vriende, noem ons die evangelie, dat God ons beskikbaar vir ons almal. En hierdie werk van God, deur Jesus, is ook die lig wat nou vir ons as blindes weer laat sien, waaroor gaan die lewe? Ek sien my swakheid, ek sien sy genade, ek hoef nie te wonder wat om te doen, self nie, ek gaan na hom toe. Dis Jesus wat die tronk van my skuld en my skaamte en my moedeloosheid kom opsluit. Ek hoef nie alleen te wonder wat gaan van my word nie, want ek sien die Here en ek het vandag groot hartseer is, word ons ook deur hierdie woorde getroos. Ja, ons is almal riete wat knak, lampies wat blind in het water, om na Jesus se werk aan die kruis te kyk, dan vat ons weer vlam van hoop. Oortuig dat die dood nie werklik hierdie riet kan afbreek, nie werklik die vlammetjie laat uitgaan nie. Die dood is juis eerder die hoogtepunt wanneer ons bevry word uit die tronk. Mag ons almal wat vandag nog hier is, hierdie genade van God sien en omhels, mag ons ons troos daarin kry, en ook self met nuwe hoop en bewondering God raak sien, en verder vir hom lewe, hy wat ons swakheid ken, en daarin bystaan. Amen. Ons Vader, hoe sterk ons ook al wil wees, braaf ons self voorhou, die siel was ook swak, en u kom skyn met u lig op ons, u het die seun gestuur, nie om te breek en uit te blaas nie, maar om gebreek en uitgeblaas te word vir ons. Vader, daarvoor eer ons u, dank ons u, en daarom is daar hoop en troos op 'n dag soos hierdie. Dankie, dat mense soos ons by u teenwoordigheid kan hê, en lewe en vrede. Nou, omdat ons weet, die sien ons in ons swakheid raak, en die is geduldig met ons, maar ook eendag, wanneer ons in heerlikheid by u sal wees. Help ons om ook anders nou vandag na mekaar te kyk. Help ons om nie met 'n stywerig te lewe nie, maar nederig, afhanklik van u, met liefde en geduld en genade ook vir ander se swakheid, sodat ons ook u beeld en u karakter kan wys vir ons vriende en ons familie, ook gebore uit ons eie swakheid. Lei ons so, Here, en dat ons u op hierdie manier werklik sal verheerlik. Dankie dat u is wie u is, en ons u troos mag hê, ook vandag. Dit bid ons in Jesus se naam, tot lof en eer van u, vir ewig en altyd. Amen. Ons gaan saam sing, skrifbereiming 14:2, soos op die blaadjie en ook op die bord, is uit die boek Habakuk. Sê, jy sal onthou, die boek vertel van hoe swaar dit gegaan het, daar is droogte, daar is niks, daar is amper geen iets om 'n lewe van te maak nie. Maar dan sien hy die Here, en dan sê hy, dis my krag, dis my hoop. Ons sing dit saam, terwyl ons staan, en daarna kan ons weer ons plekke inneem.
Sit gerus. Hanel het my gevra om die bedankings waar te neem en hulle wil net baie graag dankie sê vir die volgende mense. Vir Louise en Span vir die versorging van Tannie Cecile tydens haar verblyf by Santa Fe. Nadat sy van Benoni af teruggekom het, is ook die laaste week van haar lewe. Dat jy daar was toe ons nie kon nie en haar met liefde en respek behandel het. Dan vir Dominee Griffel vir sy besoek in die hospitaal en ook by haar huis op die plaas. Dankie ook vir die diens en die liefde. Vir Kano Funerals vir hulle deernisvolle hulp en ondersteuning die dag van haar afsterwe en daarna. Ook vir al die administratiewe reëlings en die veilige hantering van haar liggaam. Dan vir Marina vir die reëlings van die kerk en die saal. Vir Nelia vir die orgelbegeleiding. Vir Zandrey by die rekenaar. Dan vir Flower van vir die ruiker hier in die kerk. Vir deegkombuis vir die eetgoed na die diens. En ook vir Leon van Ivy Tech Pro vir die opname en ook die streaming van die diens vir die familie wat nie kon wees nie. Dankie aan al die familie en al die vriende vir julle ondersteuning, vir julle gebede, elke SMS of WhatsApp of drukkie. Ons waardeer dit baie. So sê die familie dankie vir almal. Ons gaan dan nou ook 'n geleentheid hê vir 'n laaste afskeid buite by die voertuig agter. Julle is welkom om daar laaste eerbetoon te gaan doen as ons hier verdaag. En daarna is daar verversings in die saal. As jy so ombeweeg van agter af die kant langs om, is die saal van ons kerk en daar is daar dan koffie en tee en verversings en almal is welkom om dit dan saam te kom geniet. Ons gaan dan nou geleentheid eers te gee vir die naaste familie om uit te beweeg agtertoe en daarna beweeg ons agter hulle aan om afskeid te neem. Baie dankie.